Goeiedag. Baie welkom. Ek is so bly dat jy nou die tyd uitsit om saam met my te luister en dat ons kan saam gesels. Ons gesels vandag en dit is die verkorte weergawe van die Kinderkerk opleiding van AGS Aliwal-Noord. Jy's regtig baie welkom. Kry jou koppie koffie of jou koppie tee en dan luister jy saam met my. Kom ons open net eers met gebed. Ag dankie Here dat U nou elke persoon wat luister sy harte sal oopmaak, Here, dat U hulle geestelike oë en ore sal oopmaak. Vader, en dat U my ook sal lei om dit te sê wat U graag wil hê hulle moet hoor. In Jesus se naam. Amen. Dankie. Ek wil sommer wegspring deur te gesels oor wat wil ons graag bereik in die Kinderkerk, hierso in ons gemeente. Eerste ding wat by my opgekom het is, ons wil graag hê dat kinders 'n ontmoeting met Jesus sal hê. Dat hulle sal leer om sy stem te hoor. Dat hulle sal kan vloei in die gawes van die Heilige Gees. Dat hulle die Bybel sal leer ken. Elke ouetjie kan self bid. Dat ons Bybelversies vir hulle sal leer. En dat hulle so sal, dat ons basies 'n goddelike generasie sal opreg. Dit is my hart vir die Kinderkerk. En ek wil ook graag praat dat ons na elke lesie bietjie sal dink dat ons hulle bietjie vra, maar wat het die Here vandag vir jou gesê? En dat ons kans gee om maak nie saak hoe krom of hoe skeef dit uitkom nie, dat elke ouetjie ook oefen om te sê, maar Jesus het vandag vir my dit gesê. Al voel jy wat aanbied, dis nie noodwendig dit wat jy gedink het wat Jesus vir hulle sal sê nie, maar dat hulle sal groei in dit en leer om die Here se stem te hoor. Ek is so opgewonde dat elkeen van ons met verskillende talente en verskillende gawes deel is van hierdie span. En ek waardeer dit vreeslik baie. Nou wat ons gedink het is dat ons 'n voorskoolse groepie gaan ons basies kombineer met ons laerskoolgroepie. Ons laerskoolgroepie gaan nou strek van graad R of 1 tot graad 7 en dan ons voorskoolse groepie is basies al die klein ouppies wat nog nie in die skool is nie, wie se mamas hulle graag wil stuur. So vir eers gaan ons iemand hê in die program wat die les gaan aanbied en ons gaan iemand wat ek nou op die program gesit het as hulp. Nou die hulp se verantwoordelikheid is om te sien na die kleintjies, om te kyk dat niemand seer kry nie, dat hulle nie hulle self en maatjies seer maak nie en hulle kan sommer net lekker speel en as hulle graag ietsie wil doen by die lesie, laat hulle deel wees en as hulle op hulle eie wil speel, is dit ook reg. Daar is apparaat wat beskikbaar is wat ons daar kan uitpak en dan kan ons basies na hulle kyk. Die groot ding wat ons net gesê het is mamas dat as hulle 'n kosblikkie het of ietsie graag wil eet, dat hulle dit voor die kinderkerk sal eet of dan na afloop van die kinderkerk, want anders as een maatjie ietsie eet en die ander het nie, dan en hulle is klein, dan verstaan hulle dit nie altyd nie. So dan maak dit nogals moeilik. En ons vra ook dat 'n maatjie nie 'n spesiale speelding sal saambring kinderkerk toe nie, veral nie as hy nie dit met almal kan deel nie, want dan anderster maak dit vir die ouens wat aanbied ook moeilik, dat hulle voel maar dan is daar nou 'n bekleierery rondom dit. So ja, kom ons gebruik dit wat daar is en as jy graag ietsie wil saambring, bring genoeg dat daar genoeg is vir al die maatjies. Goed. Dan wil ek graag praat oor die uiteensetting van ons lesie. As jy 'n lesie aanbied, gaan ons basies kyk vir so ongeveer 30 minute. Ons gaan na afloop van die aanbidding in die kerk gaan die kinderkerk dan verdaag en die dag wat jy aanbied gaan die aanbieder en die hulp gaan dan saam met die kindertjies uitgaan. Goed. Dan het ons gesê kan ons open met gebed, jy kan self bid. Jy kan vra in die groepie, is daar 'n maatjie wat graag wil bid? Of jy kan iemand nomineer om te bid. En as jy sien hulle sukkel om te bid, laat die maatjie agter jou aanbid. En so leer ons ons maatjies ook om te bid. Baie groot mense sukkel ook om voor mense te bid. So ja, dit is ons hou dit eenvoudig en maklik. Goed. Dan gaan ons by die kinderkerke offerande opneem. As 'n maatjie dan 'n geldjie gebring het en
ja, dan neem ons dit sommer aan die begin op, voordat ons daarvan vergeet, en dan kan ons hierdie fondse ook hou, as ons later goedjies wil aankoop vir die kinderkerk, of op 'n uitstapie wil gaan, dan vorm dit deel van ons kinderkerkse fondse. Goed, dan het ek gedink aan ons een liedjie sing, en jy kan nou maar kyk in die program, as jy voel dit gaan dalk te lank wees, kan jy die liedjie sny. Met ander woorde dan nou die liedjie uitlos. As jy voel daar's te veel ander goedjies wat jy wil doen in jou lesie self. Maar een liedjie is goed, wat altyd goed werk is, as hulle met hulle liggame saam beweeg en hulle saam wys. Ons het twee DVD's by die kerk van Bethel Kids wat oulik is, kan iets op die internet aftrek, maar ons praat van een liedjie. Ons hou dit maar kort en kragtig. Goed, daarna is dit lekker om 'n ijsbreker te doen, dis so 5 minute kort speletjie, wat deel vorm van die inleiding van jou les, net dat almal 'n bietjie gemaklik voel, en dat hulle beweeg, en dan doen jy die oorgang van jou ijsbreker na jou lesie toe. Weer vragies te vra. Goed, dan vir jou lesie is daar verskillende maniere hoe jy dit kan doen. Jy kan die Bybelstorie self lees, jy kan uit die Bybel uitlees, jy kan 'n verkorte Bybelstorie lees. As jy lus voel vir rollespel, van die aanbieders was opgewonde en het gevoel hulle wil bietjie opdres volgens die tema en bietjie opvoering doen, jy kan definitief dit met liefde doen. Net soos wat jy ook gemaklik is. As jy 'n kort videoklip van die internet af wil speel, is jy ook welkom. Ons gaan ons laptop en boombox vat vir nou, so dit is wat ons het. Maar as jy ietsie van die huis af ook wil saambring, is jy baie welkom. Goed, of as jy lus voel om poppelkas te hou, sommer met kouse, of selfs om met van jou kinders se speelgoed, dat die beertjie die storie vertel, of wat ook al. Maar dramatiseer dit, speel met gevoel, maak dit interessant vir hulle. Want dan leef hulle ook daarin en ja, dan is dit lekker, nee. Ons wil hulle graag ook inspireer om opgewonde te wees oor dit. Goed, en dan met ons aktiwiteit. Aktiwiteit kan wees 'n prentjie wat jy inkleer, ietsie wat jy van die internet aftrek. Ons het twee aktiwiteitsboekies by die kerk, wat jy enige tyd dis voor die Sondag kan kom leen. As jy wil, ek moet fotostate maak, laat weet maar die Vrydag aand as ek ietsie moet uitdruk vir jou of so. En dan ja, die aktiwiteit kan ook 'n speletjie wees as jy dit wil speel. Dit kan 'n versie wees wat jy uitpak en wat jy memoriseer. Maar dit is ietsie net om dit wat jy dit wat hulle geleer het, ja, 'n bietjie tuis te bring. Goed, en dan is die vragies wat ek gevra het, oor wat sê die Here vir jou? Wat het Jesus vir jou gesê? Wat het die Heilige Gees vandag vir jou gesê oor die lesie? Wat het jy geleer? En dis nou lekker om dan daai vragies te vra en dan ja, dan is dit deel van die afsluiting. Goed, en dis basiese uiteensetting. Ek sal dit ook uittik en op die groepie sit, dat jy weet daarna kan terugverwys. Sodat ons min of meer dieselfde raamwerk gebruik. As jy na die dag gelei voel deur die Heilige Gees om iets heeltemal anders te doen, is dit ook reg. Dan doen jy soos wat jy in jou hart voel en jy sê vir die res en ja, jy inspireer ons dalk ook. Goed, en dan as daar goedjies is, ons gaan maar gebruik wat ons het. So met ander woorde, as jy klomp ou potlode het of dit wat jy wil gebruik, gebruik goedjies wat weggooibare materiaal of goedjies wat ons het, gaan ons gebruik vir eers en as ons dan later van tyd 'n lysie wil optrek en besluit oor spesifieke goed wat ons wil aankoop vir die kinderkerk, dan na 'n vergadering en ons gesels ook daaroor. Ja, ons is baie opgewonde en ons hoop regtig dat jy dit saam met ons sal geniet. Dat die Here jou ook sal gebruik en in die lewe van ons kinders en dat hulle dit ook so saam met ons sal geniet. Baie dankie dat jy geluister het en mag die Here jou seën. Totsiens.